Ek lees graag vandag 'n gebed van Renel Besuidenhout. Jy is welkom om jou oë toe te maak en sommer net die woorde te ontvang. Skepper van hemel en aarde, U wat na elke skepingsdag kon sê dit is goed. U wat die mens op die sewende dag gemaak het en kon sê dit is baie goed. Vergewe ons dat ons leef asof U nie gesê het dit is goed, baie goed nie. Vergewe ons dat die kleurrykheid van die skepping tot 'n grou, ligbesoedelde atmosfeer opgeleef word. Vergewe ons selfgesentreerdheid dat ons onsself sulke vergrype toelaat met ons planeet asof ons self die skeppers daarvan is. Vergewe ons dat ons medemens reduseer tot swart en wit en bruin en U reënbooggoedheid nie in elkeen erken nie. Maak ons vry van selfsug en selfverryking. Maak ons vry van gulsigheid en grypsug. Maak ons vry van stereotipering en swak oordeelsvermoë. U wat ons geseën het met oorvloedige seëning, dankie dat U nie moed opgee met ons nie. Dankie dat U steeds met U herskepingswerk voortgaan. God van transformasie en vernuwing, gee tog nooit met U skepingskuns moed op nie. Ook nie met my nie. Amen.